Okay, nou gaan ons 'n opsomming maak. Asof jy nou hierdie sketsie geteken het vir sin en kos en tand en jy het dit almal mooi uitgefigure wat daar aangaan, maar ons het nie tyd om hulle almal te doen nie. So wat ons doen is ons sê in die eerste kwadrant, hierdie kwadrant noem ons kwadrant 1. Romeinse 1. Hierdie kant is kwadrant 2. Hieronder is kwadrant 3. En hierdie een is kwadrant 4. Kwadrant 1, 2, 3 en 4. In kwadrant 1, all of my ratios will be positive. So we've got a big all there. Almal in Afrikaans. All of them are positive. Nou, wanneer jy nou skryf sin en tan en kos, moet dit nie met 'n hoofletter doen nie. Dit beteken iets anders. Dis arksin en so aan. Jy weet nog nie wat dit is nie, maar moenie dit aanleer nie. So dis 'n klein lettertjie. In hierdie kwadrant is sin positief. Jy kan liewer die hele woord in hoofletters skryf as jy dit nou so wil leer. All stations to kos. All stations to Cape Town. Daar's ook een wat die bietjie meer af is, maar partykeer onthou mense dit beter. All strippers take cash. Take cash. Maar as hoop enige van julle hoef ooit daar te kom, jy gaan waiter eerder, hoor? En nou, julle onthou nou met ons boonste prentjie het ons byvoorbeeld gesê, dan gaan ons 180 minus die 53, nê? En 180 plus die 53. En die laaste een was 360 minus die 53. So die generalization, die veralgemening is, dat as jy 'n hoek het in die tweede kwadrant, dan bereken jy hom deur te sê 180 minus my klein hoekie van hier af. Hierdie een is 100, maak dit hierdie klaar. Moenie jou boek so toeslaat nie, maak op jou boek, skryf klaar. En hierdie een is 360 minus theta. Hierdie ding is jou anker. Ek sien julle die laaste periode weer.